Gemeente genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Amen. Die skrifgedeelte wat ons op hierdie 4de Sondag in Lydenstyd saam gaan lees is 1 Samuel 16 vers 1 tot 13. Dis die verhaal waar Samuel vir Dawid tot koning gaan salf. Die Here het vir Samuel gesê: "Hoe lank gaan jy nog oor Saul treur nadat ek hom as koning oor Israel verwerp het? Maak 'n horing vol olie en gaan na Bethlehem toe. Ek stuur jou na Isaai toe, want onder sy seuns sien ek vir my 'n koning." Samuel vra toe: "Hoe kan ek gaan? As Saul dit hoor, sal hy my doodmaak." En die Here sê vir hom: "Neem 'n vers saam met jou en sê: Ek het gekom om vir die Here 'n offer te bring. Nooi dan vir Isaai na die offer toe. Ek sal jou meedeel wat jy moet doen. Salf vir my die een wat ek jou sal beveel." Samuel het gedoen wat die Here gesê het. By sy aankoms in Bethlehem het die leiers van die stad hom ontsteld tegemoet gekom en gesê: "Kom u in vrede?" En hy het gesê: "Ja, ek het gekom om vir die Here 'n offer te bring. Reinig julle en kom saam met my na die offer toe." Hy self het vir Isaai en sy seuns gereinig en hulle na die offer toe genooi. Toe hulle inkom het Samuel vir Eliab gesien en gedink: "Die gesalfde van die Here staan hier voor my." Maar hy, dis die Here, sê vir Samuel: "Moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike." Toe roep Isaai vir Abinadab en laat hom voor Samuel verbygaan en hy dink: "Die Here het ook hierdie een nie gekies nie." Daarna het Isaai vir Samma laat verbygaan, maar Samuel het gedink: "Die Here het ook hierdie een nie gekies nie." Nadat Isaai 7 van sy seuns voor Samuel laat verbygaan het, sê Samuel vir Isaai: "Die Here het nie een van hulle gekies nie." Daarop het Samuel vir Isaai gevra: "Is dit al jou seuns nie?" En hy het geantwoord: "Die jongste is nog oor, maar hy pas nou skape op." Toe sê Samuel vir Isaai: "Laat haal hom, want ons eet nie voordat hy hier is nie." Isaai het vir Dawid laat haal. Hy het 'n rooi gelaatskleur gehad, mooi oë en 'n goeie voorkoms. Toe sê die Here: "Staan op, salf hom, want dis hy." Samuel het die horing met olie gevat en hom voor sy broers gesalf. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Daarna het Samuel klaargemaak en na Rama toe teruggegaan. Tot sover. Is dit my koning? Is dit sy kroning, die riet, die kleed, die kroon? O Heer, uit bloed en wonde, uit kruishout, haat en hoon. Ons Lydenstyd liedere skat verwoord amper iets vreesliks. Dink ons so aan die kruis, die vloekhout, die skandaal van die kruis, die pyn van die kruis. Bitter min mense het gedink dat Jesus die seun van God is, toe hy daar aan die vloekhout hang. Waarskynlik het selfs die disippels getwyfel en gedink: alles is verby. Een Romeinse soldaat wat daar by die kruis staan, die mees onwaarskynlike persoon, hy roep dit uit: waarlik, hierdie man was die seun van God. Die kruis laat my keer op keer besef dat die Here wie ons dien, die God wie ons aanbid, die gans andere is. God van God verlaat.
Hoe is dit moontlik? As Jesus aan die kruis uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Dan voel dit vir ons half onmoontlik. God van God verlaat. Dit is hoe diep die Here God in ons bestaan kom inklim het en steeds doen. Want Jesus is nie weg nie. Hy is steeds Immanuel, God met ons, wat opgevaar het na die hemel, om die ganse hemelruim, die ganse heelal, met sy teenwoordigheid te vul. Maar van geboorte tot kruis, leer ons in Jesus iets van God, wat ons dalk kan laat wonder oor hierdie God wie ons aanbid. In 'n nederige krib is sy bedjie berei, die kind wat die harte van almal verbly. Sing ons so lekker met Kerstyd. Maar vandat hy die eerste lewenslig aanskou het, tot by sy kruisiging, sy dood, het alle mag en krag teen hom opgestaan en wou hom as ware terugdruk. En as hy begin om te sê dat hy die seun van God is, God self is, wonder almal, hoe kan hierdie kind van Josef en Maria, hierdie agterlike timmermanskind, so sê? Wie is hy? Kan daar iets goeds uit Nasaret kom, wonder Nathanael? Skynbaar nie, want die wonderwerker word aan 'n kruis vasgespijker, sterf as 'n misdadiger tussen misdadigers. Die wat mooi geluister het na Jesus se woorde, sou dalk iets gehoor het, wat hulle laat wonder het oor die kruis, en oor God se anderste koninkryk. Wie eerste is, sal laaste wees. Julle moet mekaar se dienaars wees, en mekaar se voete was. In nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Watter tipe koninkryk is dit? Watter tipe koning is dit hierdie? Wil jy so 'n koning dien? So 'n koning volg? Vandag se teksgedeelte wil ons uitdaag, net soos wat die kruis van Jesus ons uitdaag, oor hoe ons dink oor God. Hierdie Here wat vir Israel in sy hande hou. Hierdie Here wat vir hulle water in die woestyn gee, manna en kwartels gee. Hierdie Here wat vir hulle rigters en konings gee. Hierdie Here wat keer op keer met hulle oor begin as hulle wegloop. Hierdie Here wat verlore seuns en dogters telkens weer omhels en innooi na hom toe. Hierdie Here is die gans andere. Dawid se salwing as koning vertel juis ook hierdie verhaal van die God wie ons dien. Dit vertel dat God nog altyd so was. Die Here kyk na die innerlike en sien die mens se hart raak. Ons kyk na uiterlike vertoon, na rykdom en armoede, waar jy bly en waarmee jy ry. As leiers kies ons dalk die mees gewilde persoon en nie noodwendig die beste persoon nie. Nou kom vra hierdie teks vandag vir ons die vraag: leef julle in navolging van hierdie Jesus wie julle dien? Weet julle dat julle kleipotte is wat maklik breek en dat die krag wat julle het nie uit julle self kom nie? Kyk ons soos God na mense? Sien ons raak wat God raak sien? En is ons ore oop om te hoor wat God van ons vra? Dat God van ons vra om anders te kyk? Die vreemde keuse van Dawid as koning was verseker vir Samuel en vir Dawid se pa en vir Dawid se broers en waarskynlik vir almal daar saam 'n groot skok. Wat sou Dawid se ouer broers kwyt geraak het oor hierdie bogsnyterkind wat gesalf is as koning? Sy pa noem nie eens sy naam nie. Hy is maar net die jongste kind wat daar in die veld moet vee oppas. Niks werd. Maar Samuel begin iets vermoed en hy sê, ons eet nie voordat hy nie hier is nie. Dawid is te jonk. Dawid is waarskynlik nog nie gereken as een wat kan kom saam offers bring nie. Hy is uitgesluit van die gewone, normale gebruike. Maar wie sluit ons uit?
Wie hou ons sommer maar buitekant, sonder dat hulle mag inkom? Ek het gewonder oor die styl van die kerk, na aanleiding hiervan. Het die styl van die kerk enigsins verander, of kyk ons nog steeds vir Dawid mis? Vergeet ons nog steeds om sy naam te noem? Ja, ook Samuel was stadig om te leer. Saul was groot en sterk en magtig. Die Bybel sê Samuel het nog steeds oor hom getreur, soveel so dat die Here hom moet vermaan, hom moet aanpoor en sê, nee, gaan salf nou vir Dawid. Ook die kerk hou baie keer vas aan mag. Die kerk, ja ook die NG Kerk, sy styl was baie keer nie een van nederige diens nie, maar van scepter swaai. Maar ons moes ons mag prys gee in die nuwe Suid-Afrika. Maar soms lyk dit of ons nog steeds sukkel daarmee, so Samuel, en dat ons nog steeds treur daaroor. Hoe verstaan ons die styl van die kerk, as gemeentes en synodes dreig om te skeer en weg te gaan oor 'n besluit wat net mense wil omarm met God se liefde? Ons vat so maklik ons goed en loop, as dinge nie is soos wat ons dink dit moet wees nie. Wat gaan die kerk se styl wees te midde van die coronavirus pandemie? Liewe mense, om deur God gekies te wees ten spyte van wie ons is dit nie ons diepste troos nie? Dit is wie ons is. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, sê Jesus. En spyte van Samuel se gesaanik oor Saul, stuur die Here hom nog steeds. Kry hy nog steeds sy opdrag. Ja, en Dawid het ook foute gemaak. Maar die Here het hom nog steeds gekies en hom nog steeds gebruik. Want Dawid se diepste identiteit, jou en my diepste identiteit, lê in wie ons is in God. Ons is God se geliefdes. Daarom as geroepe en gestuurde kinders van God, gaan dit mos in die kerk nie oor mag nie, maar oor diensbaar wees. Wie groot wil wees, moet almal se dienaar word. Geliefdes, ons ontvang nie die Heilige Gees om geesteliker as ander mense te wees nie, maar om diensbaar te wees in God se koninkryk. Jesus het die nagmaalsbrood gebreek. Jesus is self soos die brood gebreek. Ons dien 'n gekruisigde Here, sodat ons as sy geroepe gestuurdes voetewassers in die wêreld kan wees. Vir Samuel het dit beteken om homself te verloon, om God op sy woord te vat, en vir Dawid te gaan salf as koning. Vir Jesus het dit beteken om skuldloos verag aan 'n kruis te gaan hang. Wat beteken dit vir ons? Om soos nagmaalbrood gebreek te word. Jesus sê, neem, eet. Dit is my liggaam. Dit word gebreek vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.